Goed, nou kom ons by die laaste lesie vir die week. Hierdie ene laat ek aan julle oor. Ek wil graag hê dat julle vir al die kinders, hulle moet nou 'n leesstuk van hulle eie keuse moet hulle kies en aan die ouers voorlees. Ouers, as julle asseblief weer vir my deur die stappe sal gaan van hoe om 'n teks te lees, gaan terug na die eerste les wat ek gedoen het hierdie week en dan kan julle sien wat die stappe weer is. Ek is nou net op die bladsy wat verwys na die begripsvraag. Laat die kinders deur die stappe gaan en dan daarna kan ek vir hulle asseblief weer begripsvrae vra oor die leesstuk wat hulle gekies het. Dit is 'n baie goeie oefening en ek sal dit baie waardeer en baie dankie vir u hulp. Goed, ek hoop julle het die week se lesse geniet en geniet die naweek verder.